into your hand. Ago, this man came in. Somebody brought him to this meeting from hospital. They couldn't control him at the back. They tried to bring him into this meeting. He did not want to come in because he was totally demon possessed. He lost his mind, and they couldn't get him in. He was walking up and down there. Willie and them tried to bring him in. He refused. When he came to the front, eventually, he did not want me to pray for him. He didn't want to look at me. And tonight he's going to bring his testimony just for 2 to 3 minutes. In short, just tell you what God has done for you. I greet you all in the wonderful name of our Lord Jesus Christ and Savior. Amen. Hallelujah. My name is Solomon Mankwe. I stay in Joburg in Klerksdorp. Amen. This place, totally nuts, out of my mind, mad, you can demon possessed, everything. Amen. So the Lord put his hand upon me. And I was healed. I remember I didn't want to come inside the church so that the pastor might come and pray for me. Amen. I resisted with all I have to come inside here. They even have to take me by force up to the front. Amen. I remember pastor saying to me, look at me. I didn't want to look at him. Amen. I just didn't want to look at him. Amen. So from that time, pastor prayed for me and I was healed from that time. My mind was restored, but I still had doubts in my mind that I was restored, and then I was taken to the hospital. But one thing that I know, I was healed by the power of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. There are some few scriptures that I would like to share with you tonight. Amen. It's again from Acts chapter 3, verses 16. Amen. Isn't it wonderful? Totally Amen. Nuts, lost his mind, and now he's in his right mind. That's what the Bible says of the people that was in the land of the Gadarenes. They were clothed and in their right minds. He looks quite clothed tonight. The scripture reads, by faith in the name of Jesus, this man who you see and know was made strong. It is Jesus' name and the faith that comes through him. Hallelujah. That has given this complete healing to him, as you can all see. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you. Jesus Christ once healed a man who was born blind. And those who saw him, that man who was healed of his blindness, they were astonished and said to each other, no, this man, he is not that man. He only looks like he's like that man. Amen. They wouldn't just believe and accept it in the hearts that Jesus have brought the healing. Amen. So they said to some they said to others, no, he only looks like him. Amen. Some said, no, that is the guy. that is what is happening today, because there are some people who saw me while I was nuts, and then now they can see that today that Jesus is Lord. Amen. I thank you. God stel belang om te doen, Ephesians 3 verse 20, ons het het laatst weer gehoor, exceedingly, abundantly, far above all that we can think or pray for. Right, let's go. Isaiah chapter 6, Isaiah says, for now,
Prijs God voor zijn wonderlijke woord. Dank u voor een groot tijd en zijn tegenwoordigheid. Bless you, Lord. Oké, Jesaja 6, en die sterfjaar van Ussia, dus nou die koning in die tijd wat Jesaja die profeet was, en die sterfjaar van koning Ussia had ek die Heere sien sit op een hoë en verhewe troon, terwijl sy somer die tempel gevul het. Serafs het boom gestaan, elkeen het 6 vlerke gehad, met 2 het sy aangezicht bedekt, met 2 het sy voete bedekt, en met 2 het hy gevlieg. En die een het die ander een toegeroep en gesê, heilig, heilig, heilig is die Heere van die leeskare, die hele aarde is van sy heerlijkheid vol. Net die oomblik, hulle het nie vir die Heere geroep, heilig nie. Jy sien, ons wil so baie keer in aanbidding, dink ons, ons wil vir hom sê hoe heilig is hy. Maar dit gaan oor, hulle het vir mekaar gesê, God is so holy. God is so holy. And when they started saying to one another, God is holy. And the other one said to the other one, God is holy. And when they started talking about the goodness and the holiness of God, it's then when the glory of the Lord filled all the earth. En ek dink as ons vir mekaar begin vertel hoe groot is God, hoe goed is God, hoe heilig is hy, en as ons vir mekaar begin sing, die Here is heilig, die Here is heilig, God is in sy tempel, laat die aarde swyg en stil wees voor sy aangezig. God is in his holy temple, let the whole earth be silent, but let the people say, holy, holy, holy is the Lord. En toe kom die heerlijkheid van die Here. Vers 4, en die drempelposte het gebewe van die geluid van die roepers, en die huis het vol rook geword. Vers 8, daarop hoor ek die stem van die Here wat sê, wie sal ek stuur, en wie sal vir ons gaan? Toe antwoord ek, hier is ek, stuur my. Now tonight, I believe that the right group of people is in this house. Die heerlijkheid van die Here. Die heerlijkheid van die Here. Wat kom as gevolg van die heiligheid van God wat hom toegeroep en wat die mense mekaar toeroep? Die heerlijkheid van die Here en die krag van die levende God maak dat bedieninge vrygestel word. Wat dan weer? Die heerlijkheid van die Here veroorzaak dat daar krag is en dit bring bedieninge tot stand wat dan weer in krag bedien. So the more glory we can get into a place, the more power that will be, that will just pull people into ministry, that will cause them to minister in power, wat dan sal veroorzaak dat die heerlijkheid van die Here weer gesien word. So dit is een cyclus wat net eenvoudig voltooi gaan raak, hoe meer ons Godse heerlijkheid, nou die wat nie weet nie, daar is een boodskap daarachter, heerlijkheid word geproduceerd door mense. God bring nie sy heerlijkheid saam met hom as hy kom nie. Mense veroorzaak heerlijkheid en God verskyn in heerlijkheid. Net vir die interessantheid die wat nie weet nie, as hier een dam is, wat vol water is, en ek staan hier so langs die kant, en daar is my duikplank, en daar staan ek, dan spring ek in die water, en net so verskyn God in heerlijkheid. There must be glory for God to appear. You see, we had the idea that God appears and then there's glory. But it's just the opposite. When there's glory, God appears. Okay, daar is die reeks boodskap daaroor. En heerlijkheid kom as gevolg van lofprysing, aanbidding, en om God te vertel van sy goedheid, en om vir mekaar te sê, hoe goed is die Here. So hoe meer ons sy goedheid besing, hoe meer ons sy grootheid besing, hoe meer heerlijkheid, hoe meer gaan God verskyn, hoe meer God verskyn, hoe meer krag, hoe meer krag, hoe meer bedieninge gaan losgelaat word, hoe meer bedieninge losgelaat word, hoe meer gaan aan krag bedien word, hoe meer aan krag bedien word, hoe meer heerlijkheid gaan aan plaasvind, totdat nummer 14 vers 21 in vervulling kom, wat sê so waar as ek leef, en die aarde vol sal word van die heerlijkheid van die Here. So ons het 'n verantwoordelikheid om die heerlijkheid van die Here op aarde te kry, en dis om wanneer die heerlijkheid daar is in bedieninge in te stap en soos Jesaja te sê, hier is ek. Hier is ek. Stuur my. Ek wil vanaand sê, ja, hier is ek.
Lord, I want to be part of this glorious church. I want to be part of the people that will bring about the power, the glory, and the awesome presence of God in the earth today. Want daar is soveel mense wat nodig het om nie deur God aangeraak te word. Daar is mense wat nodig het om gered te word, verlos te word, bevry te word, gesond te word. Daar is sondaars wat op pad is hel toe, en wat nodig is om uitgeruk te word in die koninkryk, en dis mense wat in heerlikheid en in krag gaan bedien wat dit gaan kan veroorsaak. Alright? Nou, net vir die interessantheid om nou te vir jou te bewys wat ek sê is seker maar waar. In Johannes 2, kan julle die story onthou, toe Jesus sy eerste wonderwerk gedoen het, in die water en wijn verander het, en die Bybel sê, hierdie eerste teken, ek wil het vir jou neerskryf, hierdie eerste teken, het Jesus gedoen te Kana in Galilea, en hy het sy heerlikheid. Die wat het nog nie gelees het nie, hierdie eerste teken het Jesus gedoen en hy het sy heerlikheid geopenbaar. Hierdie eerste teken het Jesus gedoen en hy het sy heerlikheid geopenbaar. So heerlikheid, tekens, kragte en bedieninge is 'n ding wat nou gaan begin saamgevat word en ons gaan begin ervaar. The more glory we can produce by our praise, worship and our singing together, the more power there will be. The more signs there will be, the more ministries there will be, the more signs there will be. The more power there will be, the more glory there will be. The more glory there will be, the more power there will be, the more ministries there will be. The more ministries there will be, the more signs there will be, the more power there will be, the more glory there will be. And it will just increase, increase, and it'll be like a snowball that'll just cover all the earth. Say, here am I, Lord, here am I, Lord, here am I, Lord, send me. Nie lang moet ek aangaan voor ek begin preek nie, maar miskien nog so'n bietjie inleiding gee. En Exodus 3 en 4 is Moses besig om na die skape van sy skoonpa te kyk, en die berg is besig om te brand, die bos is besig om te brand. En die Bybel sê, en Moses het nuuskierig nader gestap. Ek weet nie van jou, wat wanneer het by God se dinge kom, oh maat, dat is ek nuuskierig, brother. I tell you, I want to see it all, I want to have it all, I want to be it all, and I want to do it all. Ek is een machtige geestelike vraat om Dirk. Ek sê, ek wil net meer hê, en die meer ek het, hoe meer wil ek hê, dis net of jy net nie tevrede kan word nie. As jy begin smaak van God se goedheid en sy heerlikheid, daar is net nooit 'n tevredenheid nie. 'N dankbaarheid, maar nie 'n tevredenheid nie. 'N dankbaarheid, maar nie 'n tevredenheid nie. 'N dankbaarheid, maar nie tevredenheid nie. I'm thankful, but I'm not satisfied. Because there must be more. I know there is more. Nou kom hy. En hier sien Moses die verskyning van die Here op die berg, en hy stap nader, en toe hy by die bos kom, praat die stem en sê, Moses, Moses. Maar vir weer jou paar blare begin jou naam roep. Trek die skoene van jou voete af, want is heilige grond. En toe hy sy skoene uittrek, toe begin God met hom praat, hy sê, gaan haal die kinders van Israel, ek het hulle gekerm gehoor, en gaan lei hulle uit na die beloofde land. Hy sê, wie gaan ek sê het my gestuur? Hy sê, gaan sê vir hulle, ek is het jou gestuur. Ek is, ja, ek is wat ek is. En hy sê, hoe gaan hulle my glo? Hy sê, Moses, ek sal vir jou 'n teken gee. En as hulle die eerste teken nie gee nie, sal ek vir jou 'n tweede teken gee. Moses, wat het jy in jou hand? 'N staf, gooi hom op die grond, en hy word 'n slang. Tel hom op, hy word weer 'n staf. Hy sê, dis jou teken. Vat jou hand, steek hom in jou boesem, trek hom uit, maar laat steek hom terug, en hy haal hom uit, hy is weer skoon. Dis nog 'n teken. Hy sê, en Moses, die tekens het jy nou gesien terwyl jy in my heerlikheid was. En omdat jy in my heerlikheid ingestap het en tekens ontvang het, gaan jy nou met krag 'n bediening hê en die kinders van Israel uitlei na die beloofde land. Can you see it? En ek kan maar so aangaan, een na die ander skrif, een na die ander skrif, jou aanhaal en vir jou hierdie dingetjies probeer wys. En ons glo God gaan vir ons verskriklik mooi dinge hier openbaar. Ons gaan na Handelinge toe. Bless you, Jesus. Draai gou saam eers terug na Johannes toe. Ek dink ek moet nog 'n skrif in Johannes doen. Hierdie is so mooi. Dit is so precious. Hoofstuk 3. Het jy nog Jesaja? Hou jou vingertjie by Jesaja. Hou daai Jesaja 6, want ek is nog nie klaar daarmee. Hou daai Jesaja ding.
Johannes hoofdstuk 3, allemaal daar. En daar was een man uit die Fariseërs met die naam van Nicodemus, een overste van die Joden. En hij het in die nacht naar Jezus gekomen. Hij is beter in die nacht gekomen als in die dag gekomen het lang geslaag. Hij was van die raad van die Fariseërs, Sadduceërs, skrifgeleerdes. Hulle het geen, hulle mag nie met Jezus die mekaar geraak het nie. Dis hulle wat hom gekruisig het. So hy kom in die nacht naar Jezus toe. En is julle reg? Is julle reg? Luister. Hy het in die nacht naar Jezus gekomen en vir hom gesê, Rabbi, ons weet, met andere woorden, al die ander Fariseërs, Sadduceërs, skrifgeleerdes het ook geweet. Want Nicodemus was die hoof van hierdie klomp boys. Hy sê, ons weet dat u een leraar is wat van God gekom het. Want niemand kan hierdie tekens doen wat u doen as God nie met hom is nie. Ons weet u kom van God af. Want niemand kan die tekens doen. As God nie met hom is nie. Rabbi, ons weet dat u van God kom. Want niemand kan hierdie tekens doen as God nie met hom is nie. So tonight. Sorry vir die ou wat nog nie deurgebreek het nie, maar ons vertrouwe gaan vanaand deurbreek. Tekens is een teken. God is toe saam met jou. Dit lyk so of tekens is een teken. God is toe nou saam met jou. Hoekom sal jy tevrede wees met dooie ritualistiese vorm godsdienst? Why on earth would you, could you, should you be satisfied with that formalistic, traditional philosophies of man? Jy stap en jy weet precies wat gaan gebeur. Dit wil vir jou voor die tyd gegee, hoe gaan het lyk. Jy stap binnen hier uit, weet precies wat gaan volgende week weer gebeur. Jy het niks gesien nie. Jy het niks ervaar nie. Jy het niks ondervind nie. Siek is het nie gezond geword nie. Daar was nie tekens nie. Nou vraag ek, is God dan met jou? Maar op berge en in dale en over alles God, waar ons ook telke male mag zwerven, daar is God. You better bet, God is oor ons. Jou bidde bed, God is oor als as jy nou te bed toe gaan, as jy daar, as jy Varevuur toe gaan, as jy daar, as jy Hongkong toe gaan, as jy daar, as jy Berry toe gaan, as jy daar. But I tell you, the manifest presence of God with signs and wonders is not all over on this earth. There's a selected few people that has pressed in for the glory and the power, that has received the ministry of power in the glory, that can have the signs that can prove God is finally with a group of people. And that is what's bringing about revival in the earth. A revival church is a place where signs, wonders, and miracles are, where God is moving in manifest glory. Come on, praise God. Manifest presence of God. Terug by Jesaja 7. Ons was nou by 6, kom ons spring oor na 7 toe. Vers 10. En die Heere het verder met Agas gesprek en gesê, eis vir jou een teken van die Heere jou God. Sak diep af na die dodenryk of klim hoog op boontoe. Julle weet het staan in Romeine 10. Maar Agas het geantwoord, ek sal nie eis nie en ek sal die Heere nie versoek nie, want hy is nog bang vir een wet wat daar was. Toe sê hy, luister toch, o huis van David, is dit vir julle nie genoeg om mense te vermoei, dat julle my God ook vermoei nie? Daarom sal die Heere self aan julle een teken gee. Kyk, die maag sal swanger word en een seun baar en hom Immanuel noem. God gaan vir jou een teken gee. Die teken gaan wees
Die maagd gaan swanger word en 'n seun baar en sy naam gaan wees Immanuel. Dit is God. Wees saam met my in die huis. The sign is God is with us. So signs is God is with us. Eenvoudiger. Kan nie maar het vir jou verduidelik nie. So tekens is, God is met ons. Signs is, God is with us. As God met jou is, gaan daar tekens wees. Die tekens gaan sê, God is met jou. As God met jou is, gaan daar tekens wees. Die tekens gaan sê, God is toe met jou. Nou wie onthou, keer op keer in die Ou Testament, lees ons, die hand van die Here het op iemand gekom en het geprofeteer. En die hand van die Here was met hom gewees. En die hand van die Here was op hom gewees. En die hand van die Here het oor hom gekom. En die hand van die Here het vaardig geraak. En elke keer as die hand van die Here genoem word, wat is die volgende vers? Power, prophecies, signs, wonders, miracles. As die hand van die Here gekom het. Hey man, die Engelse Bijbel sê, and the hand of the Lord came upon Elijah and he girded himself and ran ahead of Ahab. Verbeel jou, hier is Agab op sy waal met 6 perde brood, daai goed is in gelid, hulle spoed. En oom Elias op die einde van sy bediening, vat hy mantel, maak sy swart belt vast, daar trek hy. En hy hardloop verby Agab en hy is eerste in Israel. Hoekom? Want die hand van die Here was op hom. Nou ek glo as die hand van die Here daar was, jy kan het gaan bietjie opcheck in jou Bybel. Was daar glory? Was daar power? Was daar ministry? So the hand of the Lord brought about ministry, glory, power, signs and wonders. Nou ek dink, ek mag dink nou. Julle laat my toe om op te dink. Ek dink dat die disippels het geweet van die goed. Daarom bid hulle in Handelinge 4 vers 29 tot 31 die volgende gebed. O Here, gee aan u diensknegte om met alle vrymoedigheid u woord te spreek, deurdat u hand uitstrek tot genesing, en tekens en wonders in die naam van die Heilige Seun Jesus plaasvind. O Here, gee aan u diensknegte om met alle vrymoedigheid u woord te spreek, deurdat u hand uitstrek tot genesing, tekens en wonders. En toe hulle gebid het, is die plek geskit waar hulle saam was, en hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees en het die woord van God met vrymoedigheid gespreek. En die Here het saamgewerk. Vers 33 sê, en met groot krag het die apostels getuienis gegee. Tekens. Glory, power, signs. Die hand van die Here. So tekens is Godse hand. Het iewester
ingekom. God se hand het iewers ingekom. Maar nou wil ek jou vanaand vra, wie die woord gespreek? Wie die ou aan sy hand gevat en hom opgetel? Wie het vir die lamme gesê, Jesus maak jou gesond? Wie die dooie aan sy hand gevat en gesê, Tabitha, staan op? Mense. Mense, soos ek en jy. Mense soos ek en jy. Praat, vat die hand, spreek die woord, sê staan op, sê loop, maar dis die hand van die Here wat saamwerk. Ja, amen. En as jy dit vanaand verstaan, is dit baie maklik om in die bediening in te stap. Because jy kan hom nie gesond maak nie. Jy kan hom nie vry maak nie. Jy kan hom nie optel nie. Jy kan nie. Jy sal moet die revelation kry, jy sal moet weet, wie is dit as jy jou hand uitsteek en aan hom vat? Wie se hand is dit wat hom gryp en 'n ding vir hom doen? Is dit jou hand of is dit in gehoorsaamheid en in vrymoedigheid was jy bereid om jou hand uit te steek? But the minute you touch him, there's another hand that's coming, and it's the hand of Almighty God that's doing the miracle, not your hand. As yet, this is so important. But if you can grasp that tonight, you'll see how easy it is to get a miracle. Yeah. You'll see how easy it is to get a miracle. Gaan nou na Markus 16 toe. Tekens is tekens dat God is met ons. Tekens is 'n teken, God is met jou. Sê Here, ek is klaar met dooie godsdienst. Ek is klaar met bewyslose godsdienst. Vir altyd. I want to prove that God is with me. Amen. Right. Okay, Markus 16, wat ons allemaal so goed ken. Hy sê, en hy het vir hulle gesê, gaan die hele wêreld in vers 15. Verkondig die evangelie in die ganse mensdom. Hy wat glo en hom laat doop, sal gered word. Maar hy wat nie glo nie, sal veroordeel word. En vir die wat geglo het, sal hierdie tekens volg. Sê ek glo, Here. Tekens gaan my begin volg. Weer broer, as jy financiële deurbraak kry, is dit teken. As jy verhoging by jou werk kry, is dit teken. As jy 'n nuwe kar kry, is dit teken. Dit hang af wat jy dink en sê en voel en droom van die goedes. Kom ons gaan. Hy sê, in my naam sal hulle duivels uitdryf met nuwe tale, sal hulle spreek, slange sal hulle opneem, en as hulle iets dodelik drink, sal hulle geen kwaad. Op siekes sal hulle die hande lê. Ek wil net vir jou so 'n paar goed skryf. Hierdie tekens volg die mense. En die mense lê hande op. Vers 19. Nadat die Here dan met hulle gespreek het, is hy opgeneem in die hemel en het gaan sit aan die regterhand van God. Maar hulle, die mense, het uitgegaan en oral gepreek. En die Here het saamgewerk en die woord bevestig deur die tekens wat daarop gevolg het. Die mense het toe oral gaan preek. Die mense het oral gaan preek en die Here het saamgewerk met tekens. G
Geef ons vrijmoedigheid om te praten. Maar die vrijmoedigheid gaan kom as ons weet die hand is daar. Het is baie makkelijk om te sê staan op as jy weet die hand. Het is baie makkelijk om te sê as ek my vinger in jou uitsteek gaan die pijn nou verdwijn as jy weet daar's 'n hand. Geef ons vrijmoedigheid deur dat jy die hand uitstrek. Heer, as jy nie hand uitstrek nie, hou die vrijmoedigheid weg. Want ek wil nie ding sê en die hand is nie daar. Maar as ek weet, ek is 'n aanbidder, ek is 'n lofpryser, ek is 'n iemand wat God dien 24 ure dag, is dit baie maklik, because the worship produces the glory. The glory brings the power. The power brings the ministry. The ministry is in power and signs will follow and signs is a sign that God is with you. Amen. Is God with you? God is with us. En die maagd sal swanger word en 'n seun baar en hom Immanuel noem. Die teken is God is met ons. Nog een ding in die Ou Testament. Onthou jy hoeveel keer staan daar, vooral in die psalms. Jesaja noem het ook. Hy sê, man, oor en oor, Josia sê dit 'n klomp keer, Deuteronomium sê dit 'n klomp keer. Hy sê, jy het die volk uitgelei met 'n sterke hand. Met tekens. Jy het die volk uitgelei met 'n sterke hand. Met 'n sterke hand. Met tekens. En wonders. Moet nie dit mis nie. Jy het die volk uitgelei met 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm. Maar kom ons vat net daai sterke hand stukkie. Dan sê hy, elke keer wanneer hy die sterke hand van God noem, dan sê hy, met tekens en wonders. So as God se hand kom, then there will be signs. And signs is a sign, God is with you. Amen. So wat wil ons hê? Tekens. Maar wat het hulle gedoen? Hulle het hulle hande gaan oplê. Hulle het die woord gaan spreek. Hulle het die vrymoedigheid van God gevra. En toe hulle hulle hand uitstrek. Wat gee jou vertroue? Om vir iemand hande te kan oplê. Wie sit hier met die pyn? Wie sit hier? Oké. Wat is pijn? Weg. Nou wat gee jou vrymoedigheid om te sê, wie te pijn? En sy sê, maar nou is hy weg. Die vertroue dat God is met ons. Soos ek my hand op pas het, is ek in die rus. Met die vrymoedigheid dat hier kom God se hand. En hy termineer elke pyn tot in nul. In die vroeg 70s, die wat nog nie die story gehoor het nie, het 'n ouwe lied geskryf. Die ouse naam is Webb Ellis. Weet nie wie. Hy stap saam met twee predikers rond. En hulle gaan stap sommer sightseeing, maar soos by die Grand Canyon. En hy het 'n seentjie van so 5-6 jaar oud. En skielik hoor hy 'n gil en sy kind is weg en hy val teen 'n kraans af. En terwyl hy val, gryp hy aan 'n boom wat so by die hekmoes gesien is, bome so uitgroei. Gryp hy aan 'n klein boompie wat so uit die kraans groei en daar hang hy. Maar hy skree benoud. En Webb Ellis hardloop na die kant toe, ek meen dit sy kind. Hy hang oor en hy kan nie bykom nie. Maar so eentjie van die kraans af staan 'n dik, lekker boom. En hy sê vir sy vriend Paul Henson, hy sê, wil jy nie die boom vashou? Dan hou jy my voete ook vast. So hy gooi sy bene om die boom, hak sy twee bene om die boom. Dan hou jy my voete met jou hande vast. Dan kan ek bietjie verder kom. En terwyl hy so hang, gryp hy die kind en hy trek hom op tot die kind bo kan gryp
En toe hy boos toe trek, hy terug in Paul Henson trek hom terug. En toe hy sy kind so optrek, en hy sien hoe hou Paul Henson sy voete vast, en hoe hy sy kind sy voete vast. Toe spring hy op, hy sê, have you got pen and paper with you? God just gave me a song. En hy skryf 'n lied, oh to be his hand extended. Reaching out to the oppressed. Oh that I might touch him, so that others may be blessed. Hmm? En so, een oomblik skryf hy daai lied, oh to be his hand extended, reaching out to the oppressed. Let me touch him, let me touch Jesus, so that others may know and be blessed. Okay, so, as ek kan weet, ek het by God uitgekom, en ek my hand omdraai na hom toe, dis nie eintlik my hand nie. I'm actually an extension of the hand of God that is stretched out towards me. And the hand of the Lord. Here gee dat ons u woord kan spreek. Deur dat u hand uitstrek met tekens, genesings, wonders. Hy sê, en die mense tekens gedoen deur hulle hande. En die Here het saamgewerk deur die tekens wat daarop gevolg het. Hey, I tell you, God is with you. Working mightily with signs and with wonders and with miracles. Handelinge 14. Handelinge 14. Is dit mooi? Vat jou twee handen en hou hulle so voor jou op jou Bybel. Say, they are an extension of God's hands. When these hands are laid on people, on things, on finances, on work situations, it'll be God. Hoe koop jy karre, Kobus? Ek lê my hand op hulle. Hoe saai jy saad? Ek leg my hand al. Ja. Hoe kry jy kleren? Ek vat aan hulle. Ja. Dis ek om ek koop waar ou kan bargain. Ja, ek koop nie waar alles prijs het. Ek koop waar jy kan bargain. Sit my hand op hy goed. Dis myne. Ek soek hy twee pakke kleren. Elk koop is R700 te pak, sien ek jou R300 vir al twee. Handelinge 14 vers 3. Hulle het toe 'n geruime tyd daar deurgebring. Kyk nou na die woorde wat hier gebruik word. En vrymoediglik gespreek in die Here. Wat aan die woord van sy genade getuienis gegee het, deur te beskik dat tekens en wonders deur hulle plaasvind. Kom gou, wie het gehoor? Kyk gou, hy sê, hulle het met vrymoedigheid gespreek, wat ons nou gesien het, vrymoedig. Hulle het met vrymoedigheid gespreek, né? En die Here, wie sien het? En die Here het getuienis gegee. Die Here gee getuienis. Deur wat te doen? Deur te beskik dat tekens maak ons harte oop, Here. Vrymoedig het hulle gedoen en die Here het gegee. Die Here het getuienis gegee. Deur te sorg dat tekens deur hulle hande plaasvind. Ja, ons bly maar by die tekens van nou. Sê, hierdie hande is uitgekies om tekens te bring. Want God is met my. En God gaan beskik dat tekens dier hierdie hande plaasvind. Wat se tekens? Wel.
Jullie twee het weet. Is daar nog iemand wat het heeft? Jij moet vat, ik profiteer nu. God gives you a blank check that is called signs. And at the bottom it says, God will work with you. Die tekens is nie gekwalificeer. Wat se tekens? Daar was tekens van vuur. Daar was tekens van rook. Daar was tekens van bloed. Daar was tekens van kragte. Daar was tekens van gesondmaking. Daar was tekens van manna uit die hemel. Daar was tekens van kwartels wat aanvlieg. Daar was tekens van finansies wat deurbreek. Daar was tekens van konings wat val voor Godse mense. Daar was tekens van vijanden wat uitgewis word. Daar was tekens van engelen wat verskyn. Hey, I tell you, if we talk tonight about signs, it's a blank check. Hierdie hande moet die check invul. Uitskryf en teken. Dus die handen is een beetje voor chok. Wat uitgestrekt wordt. In de Heere weg zal. En zij wordt aangedoen met kracht. En die goed wat al wil aanvallen, moeg maken en zeer maak verdwijnen. En zij het nieuwe kracht en nieuwe energie. Die zwakheid en die pijn is alles weg. Amen. In die naam van Heer Jesus. Is het zo? Alright? Maar ek het die check geteken. Ek het hom gevat en gaan aanval. En ek het hom gaan gee. En God weg sal. Blaai terug na. Jy hoef net voor en toe na 15 toe. Hoofstuk 15 toe. Vers 12. Versie nummer 12. Handelinge 15. En die hele menigte het geswyg en na Barnabas en Paulus geluister, terwyl hulle van al die tekens en wonders vertel wat God deur hulle onder die heidene gedoen het. Iemand sê, wow, die Here doen die tekens deur hulle. Mense soos jy en ek. Maar dis God wat dit doen. Ja, amen. Maar dis jou hande. Maar dis God se hande. Maar dis jou hande. Ja, amen. Wat maak dat hier kom God se hande? Amen. Maar dan moet jou hande wees. How to be his hands extended. Reaching out to the oppressed. Blijne handelingen 19. Hey, weet je, Paulus skryf in Romeine 15 vers 18 19. Hy sê, ek sal nie waag om enige iets te sê wat God nie deur my gewerk het met tekens en wonders. So elke keer is het, dis God wat werk, maar dis deur my wat hy werk. Dis God wat werk, maar dis deur my wat hy werk. Die mense. Kijk vir my. God soek beskikbaarheid. God is looking for available people. Catherine Kuhlman used to say, he's not looking for golden vessels. He's not looking for silver vessels. Wie het gehoor? Wie het al een van haar tapes geluister? Hier is een paar van haar video's, julle kan het maar uitneem. God is not looking for golden vessels. God is not looking for silver vessels.
But God is looking for yielded vessels. God's not looking for golden vessels. He's not looking for silver vessels. God's looking for available and yielded vessels. Use me, Lord. Use me, Lord. As a vessel, use me, Lord. As a vessel, use me, Lord. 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 As a vessel, use me, Lord. As a vessel, use me, Lord. Use me, Lord. Use me, Lord. There's no vessels in the kitchen. As a quiver, use me, Lord. Okay, okay. But God is looking for vessels. Handling in the earth. Net voor hulle te godsdienstig raak. Dat mense nou so vervoering geraak toe ons daai liedjie wou sing. Kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Oh Lord, kumbaya. Use me, Lord, use me, Lord. As a vessel, use me, Lord. As a vessel, use me, Lord. Use me, Lord. Use me, Lord. As a valley, use me, Lord. Use me, Lord. As a corny, use me, Lord. Use me, Lord. Okay, thy vessel is need W, need this V. Dis Engelse vessel voorwerp. As jy hoor wat ons vanaand hier preek, gaan jy weet hoe maklik het is as ek vanaand water in daai bad roer. En jy stap daardeur, gaan God jou daar gryp. Want ek het vrymoedigheid om die bad te bou. Ek meen, anders het ek kom agter skuifdeure gebou. Maar ons het hom oopgelos. En ons maak hom vol in die openbaar en ons wys dit op TV. Waar ons die water roer en mense stap daardeur. Want as ek die water roer, dan voel ek hoe die engele stuur. En as hy tussen die engele deur en kom sy hand hier. Skit hy ons so twee keer. En dan werk hy so deur die tekens wat volg. Kobus, jy moet my nou gesond maak. As ek kan, sal ek. Maar ek gaan doen wat ek kan doen. Ek gaan my hand uitstrek in vrymoedigheid. En as ek my hand uitstrek, gaan sy hand uitgestrek. En tekens gaan volg. Handelinge 19, kyk gou. Vers 11. En God het buitengewone kragte. Die Engels sê God wrought special miracles. Buitengewoon is alweer een ongetekende check. Helene, buitengewoon special miracles. In other words, it's not qualified. Dit sê net, dis buitengewoon. Jere, ek soek nie een gewone ding nie. Ek soek een buitengewone ding. Ek soek nie een natuurlijke ding nie, brother. Ek soek een bonatuurlijke ding. I'm not looking for natural stuff. I'm looking for the supernatural. Morris Cirillo bid, en as hy aan die einde van sy dienste kom, ek was in sy school van bedieninge gewees, dan vat hy sy handen so, dan sê, kyk hy op, dan sê, out of the
oh God, out of the natural. As hy so begin bid, dan voel jy hoe kom het so in hy gebouw. Nou, na so paar minute, dan sê, it's like warm, liquid fire in this place. God het buitengewone. Wie is moeg vir die gewone? Come on, who's sick and tired of the normal way of things? Ek soek buitengewone word. As ons dit nou by die checks kry, buitengewone. Tekens wat buitengewoon is. Oh my Lord. So, oh God, help us. Yesterday I asked for what I know was possible. Please. Okay, hier sit Jan en Cornus wat motorkar verkoop. Soos wat die karre daar staan, julle twee, en jy vraag dit moet verkoop, is dit nog normaal? Dit is heeltemal gewoon. Dit is niks buitengewoon. Connie het sy nuwe besigheid begin toe hy daar gesit het. Hierdie derde ry daar. Toe bedien ek so type boodskap. En hy sê, ek sien een nieuwe bezigheid, ek gaan die plannen optrek en ek gaan ombou. Daar, in die dienst was hier. Wie het getuig? Sakemanne, groot sakemanne, bankbestuurders, het gesê, Connie, dis nie die rechte tyd nou om te bou. En daar was soveel ouwens wat net gesê het, as jy van jou kop af, was die woorde wat hulle gebruik het. Maar, dankie Here, daai aand, na ek my sakdoekie daar op een van die bome op gaan hang het. Een sakdoek wat ons oor gebid het aan die boom gaan. Vir maand het hy sakdoek daar gaan hang. Dis buitengewoon. Het buitengewone gedinge. Absoluut. Amen. Ja, en ons vir die laaste het ons syfers gaan elke maand met rasseskrede op 20% plus. Vir maand. Ja, vir al die laaste 2 maande. Kom kerk. Buitengewoon. Wie die sakdoek aan die boom gaan ophang? Hy, met sy hand het hy daai sakdoek aan die boom gaan ophang. En hy buitengewone teken gekry. Kom, ek praat met julle. Hey mense, ons soek, jy het 'n check vanaand wat boop staan tekens, op jou eerste lijn staan buitengewone. You can fill in the next line. Deur jou hande. God het buitengewone tekens, deur jou hande. Kom ons lees het gauw. God het buitengewone tekens deur die hande. Moenie dit mis nie. God het buitengewone tekens deur die hande. Deur die van daai 2 hande. Kom, ek hoop jy begin nou al ervaar waaroor ons praat hier vanaand. Ons praat nie oor genesing van siekes nie. Dit ook. Ons praat nie oor bevryding van sondaars nie, dit ook. Ons praat van whatever. Whosoever can have whatsoever, whosoever saith, but hands is tonight involved. Vat sê Here hierdie 2 hande. Gaan buitengewone tekens begin ervaar. God gaan saamwerk en beskik dat tekens deur hierdie hande plaasvind. Wow, ek soek my checkboek, ek moet begin hande op hom lê vanaand. Ek soek my bankkaarte. Ek wil nou skielik hande op die goed lê. Ek is soos in ernstig. Ek kan nie wag om my checkboek te kry om my hande op hom te lê nie. Ek kan nie wag vir my bankkaarte om my hande op hulle te lê nie. As hulle nie hier is of in my kar is nie, gaan ek dit vanaand doen. Die eerste ding is ek by die huis kom, maar ek dink ek gaan nou mee vir my kinders stuur om te kyk. Maar ek wil my hande op my lê. Ek wil my hande op my Bybel om beter te preek.
Money. En die Here sal saamwerk. Vat hy twee hande. Sê die Here gaan saamwerk. Deur te beskik dat wonders en tekens deur hierdie hande plaasvind. Mensen. Je ken die gezegde, everything he touches turns to gold. Toe kom Aida eiendomsagent 12 jaar terug en hulle sê, everything they touch is turned to sold. Ja. Maar nou kom ons. En dan sê, everything we touch is turned to supernatural. Extraordinary, special, out of this world, miracles. Yeah, klap jou handen vir ons lang. God het buitengewone kragte deur die hande van Paulus. Sodat selfs, ek wil hier met daai woordjie selfs sê, sodat selfs, dit beteken, dis soos 'n stukkie stoffie wat afgeval het van die groot waarheid wat alles buitengewoon was in Paulus se lewe. Kom ons draai weer. God het buitengewone kragte deur die hande van Paulus, sodat selfs, so it's only a portion, sodat selfs wanneer sakdoeke of doeke en voorskote wat aan sy liggaam was. Nou net vir die interessantheid, Paulus het 'n voorskoot gedra, want hy tente gemaak. Dan het hy sy hande afgevee, soos wat hy die naald geryg het, om die tent aan mekaar te werk. En in die aand, dan haal hy sy voorskoot af. Maar hier is wat hy een sakdoek, wie te sakdoek? Dit is haastig om eerst een sakdoek te sakdoek. Nou het hy hier so'n sakkie gehad met die sakdoek. Dan so elke nou en dan afvat hy die sakdoek en vee die sweet af. Dit die sakdoek. Vee sy hand aan die voorskoot aan werk. Hy was nie in die Holy Ghost dienst nie. Hy het tente gemaak. Dis nie in die Holy Ghost tent meeting nie. Hy maak tente. Dan vee sy hand af. So elke nou en dan afvat hy die sakdoek en vee die sweet af. Dan haal hy die voorskoot af in die aand en dan sit hy hom daar neer in sy workshop. Dan vat hy sy sakdoek en sit. Dan kom die disciples en die mense, dan vat hy die doeke en die voorskote, gaan hulle na die siekes toe. Gaan soek hulle die siekes. Dan lê hulle die sakdoeke en die voorskote op die siekes. En selfs dit, en selfs dit het gemaakt dat by wat nog meer sê Henk as hy sy hande op jou geleid, nie die sakdoek nie, selfs die doeke, selfs die voorskote het die miracles gebring. Hoeveel te meer sy hande op hierdie twee longe en hierdie lig weer. Hoeveel te meer sy hande. Die swakheid uit hierdie longe uitgaan. Dat hierdie lig weer sterk word. Dat sy hart en sy longe almal saam werk. Restaurasie in Jesus. Selfs die doeke. So, wie sê die klem lê nie op die doeke nie? Selfs die stukkie chalk wat hy mee geskryf het. My vrou sê, ons moet pas op my man, jy verval in relic worship. My man.
Ek gaan haal sand by Joshua's put en gooi dit in ons bad. Volgende loop ek met Sylvania's olie en ek drip het daar in ons bad. Daar so, waar ons vanavond gaan deurloop. Want die olie was, selfs die olie wat van haar afkom, selfs die sand wat TB Joshua op gebid het. Die mense, ek het video's gesien van 1994, toe hierdie ou sy bediening gelons het met powers, signs and wonders. As hy deur die straat loop waar hy sy voete sit, duik hulle vir die plek waar sy voet was. Dan gryp hulle die sand en gooi dit in sakkies. Dan vat hulle dit na die siekes toe, dan word hulle gesond. Dis nou weggehou van die publiek af. Om te veroorsaak dat die mense om die kruis sag vir die demonie. So ver is die kerk achter. Maar daad hulle nie al die voorbehoud wat ons het nie. So hulle besef, die ou stap met God. So as hy sy voet daar neersit en hy tel hem op vir die volgende stap, was sy voet daar. Hulle duik vir die sand, hulle slap mekaar flenters. Hulle beklei, genuine beklei om die bietjie sand te kry wat sy voet. Hulle vat die sand, vat het siekes toe, hulle word gesond. Hierdie ander, God beskik dat tekens volg. Buitengewone tekens. Okay? Selfs dat die goed op hom gelê word, né? Dan word hulle gesond. Psalm 24 sê: wie mag klim? Okay, begin die aardwoord en jy volle van die wêreld die van die woon uit grond, sê vasstel so ek ken hom. Okay. Maar hy sê, wie mag klim op die berg van die Here? En wie mag staan in sy heilige plek? Hy wat rein van hande en suiwer van hart is. Hy wat rein, nou gaan hy aan sy sien op, ek tot nietigheid nie val so, en hy sal sien wat al van die Here gerechtig my God sê. Okay. Rein van hande, suiwer van hart. Hande praat van jou handelswijze. Wat jy doen, hoe jy optree. Dis hoekom daar die Bijbel praat van een merk op die voorkop en een merk op die hand. Is nie een chip nie. Is ook nie een 666 nie. Niks nie. Daar is die merk van die dier en daar is die merk van God en daar is die merk van die lam. Drie verskillende merke. En al drie is op jou hand en op jou kop. As jy nou wil een studie gaan maak, dan begin het al by Joshua. Joshua, jy moet hierdie wetboek dag en nacht oor dink, dit moet nie uit jou oor uitwijk nie, uit jou kop uit of uit jou gedagtes nie. Sorg dat jy nou gezet daar volgens handel. Nou gezet. En jou vooruitgang sal vir allemaal duidelik word. Wat dink jy en wat doen jy? Daar is 6 boodskappe oor die teken op jou hand en op jou kop. Dit praat van, hoe dink jy nou tree op? Hoe rein is jou hande? Hoe eerlik is jy in alles wat jy aanpak? Jakobus 4 vers 8 sê, hy begin vroeg by vers 4, onderwerp julle dan aan God, nader tot God, en hy sal tot julle nader, die staan die duivel sal vir julle wegplug, en dan gaan hy aan, hy sê, suiwer julle harte, en reinig julle hande, of reinig julle hande en sê oor julle harte, julle dubbelhartig is. Kry die hande rein. Want as ek my hande op jou lê, wil ek hier dit met reine hande wees. Ja. As jy jou hande op my sit, wil ek hier dit met reine hande wees. Daarom sê, moenie haastig hande op lê. Ek wil nie jou met my hande lê, maar nie ander is hy bezig met die klomp twak nie. Blaai sy vingers die verkeerde boeken nie, druk verkeerde knopjes op sy TV skerm nie, nou wil hy op my hande lê. Nou wat van jou hande, as jy op jou checkboek lê? As jy op jou bezigheid sy mure lê? As jy op jou kind sy knie lê? As jy op die kar sit? As jy op die transaksie lê,
as jy oor hy saak sit. Reinig jou hande. Vat jou hande. Vat jou hande. 2 Timotheus 2 vers 18, 19, 20, 21 en 22 sê, in die selle huis is daar nie net voorwerpe van eer, maar ook voorwerpe van oneer. Nie net voorwerpe van hout of goud en silwer, maar ook van aardewerk en al die goed, as dat gaan aan. Hy sê, maar evenwel die fundament van God staan vast. Die Heere ken die wat syn is, en laat elkeen wat die naam van die Heere aanroep, homself deeglik van hierdie dinge reinig, sodat hy 'n voorwerp tot eer sal wees, bruikbaar vir die meester, toegerus vir elke goeie werk. Ek wil toegerus wees vir elke goeie werk. Ek wil bruikbaar wees vir die meester, so ek wil my reinig, terwyl hy na jou hande kyk, sê Heilige Vader, heilig my, reinig my, my denke en my dade. Ek wil my bekeer van hande wat dalk besmet kan wees. Ek vra vanaand dat die bloed van Christus my weer sal was. Maar die slag my denke en my hande skoon sal maak, sodat hierdie hande rein is, sodat buitengewone kragte na vanaand sal plaasvind in Jesus naam. Hallelujah. Hallelujah. Bless you, Jesus. We worship you. Amen. Honor you. And we adore you. Great is thy faithfulness, O God our Father. Right. Ons gaan allemaal salf en ons gaan deur die bad loop. Jy kan jou skoene uittrek. Vanaand gaan buitengewone tekens en wonders plaasvind. Zambreya sukuro matere mengia. Wie het allemaal pijn op die stadium? Who's got pain in their bodies? Wie het pijn in hulle lichaam? Staan gauw op, kom staan nie voor. If you got pain in your body, as jy pijn in jou lichaam het. You got pain in your body. Jesus, all for Jesus. Where's the pain? Goodness, can you feel it now? I anoint you, and it's gone. In the name of Jesus. It's gone. It's gone. Press it there. Where is it? It's gone. What happened, brother? The pain is gone. You had an ulcer? Would you be able to feel it if you press there? No. But before? Yes, I am feeling. Could you feel it when you push there now? No. No, nothing. Just press there that the people can see. Just press there. Is it gone? Gone. No pain? No pain. No pain. Come on. God is a good God. God is a good God. Jesus, all for Jesus. Where's the pain, brother? You got pain now? Buitengewoon. It's gone. It's gone. It's gone. It's gone. It's gone. It's gone. Kom, Markie, laat ons hoor. Where's the pain, brother? It's gone. What was wrong and what's right now? I had a headache and I had pains in the back of my head and my neck. It's just got red hot and it's gone. Kan ons hier net 'n bietjie lof gee? Kan ons hier net 'n bietjie lof gee?
Thank you, Jesus. Divine miracles. Divine miracles in Jesus' name. Divine miracles. Verstand dan. Daai goed kampijn, jong. Dat is waar. Ik kon hier rustig aan die systeem van zijn. En nou is hij weg. Hij is van je. Oh, kom eens geef God lekker eer en lof. Don, Jesus' name. Waar is de pijn? Thank you, Jesus. Pain is going. Hallelujah. It's gone. It's gone. Kom eens God eer geef, lof geef, prijs geef, aanbidding geef. Pain is gone. Pain is gone. Pain is gone. Pain is gone. Right, echt hier allemaal zo. Pain is gone. So the miracle can happen now. It can happen now. Or it can happen in the bath. Give me your hand. Oh, a little bit to the front. Problems in his joints, in his bones, all over. Where's the pains now? Where's the pain? I don't feel it. You don't feel it. Yes. Touch. Right. Let's anoint you. Jesus. All for Jesus. Staan vanavond in hierdie bad op een opdracht van God in die jaar 2000, in die maand, einde van januari, begin februari, een opdracht van God af, seën, gaan bou vir my een bad, laat die mense deurstap en ek sal saamwerk met tekens en wonders. Vanavond roer ons hierdie water in die naam van die Here Jesus Christus van Nazareth, seën van die allerhoogste God, en ons dankie soos mense hier deurstap, sal buitengewone tekens nie net gebeur nie, maar hulle begin volg in die naam van die Here Jesus Christus. For my ambition.